Ons lees die oordeenking vir 14 Augustus uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vanoggend is Oorlog. Ons teksvers kom uit 1 Samuel 25 vers 13. Dawid het toe aan sy manne gesê: "Gord aan julle swaarde." En elkeen het sy swaard aangegord. Dawid ook. Dawid was nie net 'n skaapwagter nie. Hy was ook 'n vaardige krygsman. Onder sy aanvoering het die Israeliete vele veldslae gewen. Hy was 'n uitstekende strateeg en het ook geweet hoe belangrik die regte gevegsuitrusting en skoene was om vinnig te kon aanval of die vyand oor ruwe terrein agterna te kon sit. En dan het hy geweet watter wapens en watter omstandighede die beste is. Uit die beskrywings van gevegte in die Bybel blyk dit dat hulle meestal met die swaard geveg het. Dawid se sterkste wapen was egter sy gehoorsaamheid aan God se opdrag. Wanneer God hom verbied het om op te trek teen 'n vyandelike leer, het hy geluister. In 2 Samuel 5 vers 19 lees ons: "Moet ek teen die Filistyne opruk? Sal u hulle in my mag oorgee?" Die Here het hom geantwoord: "Ja, trek op, want ek gee hulle beslis aan jou oor." Vir God was dit altyd die stryd tussen lig en duisternis. Wanneer hy die opdrag gegee het dat hulle teen die vyand optrek, was dit altyd om te verhoed dat die goddelose nasies soos die Filistyne die verbondsvolk uitdelg en hulle land sodoende in afgoderry verval. Daarom was God onversetlik in sy eis dat die koning of leerbevelvoerder gehoorsaam moes wees. Wanneer hy eie inisiatief geneem het of oorlog gevoer het om sy eie eer te bevorder, het rampspoed en God se straf gevolg. Ons veg ook vir God se roem. Hy vra gehoorsaamheid van ons. Here, help my om altyd aan U gehoorsaam te wees. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.